Wat is die korrekte IUPAC naam vir hierdie verbinding? Die korrekte antwoord is C, 3,5 dibromo-oktaan. Ons het net enkelbindings, ons soek ons langste ketting en daardie ketting loop soos volg. Ons het 8 koolstowwe, dis met ander woorde 'n alkaan met 8 koolstowwe. Dit is oktaan en dan sien ons ons substituente is broom. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Hierdie gaan vir ons die laagste getalle gee. Ons begin van regs af nommer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3,5 dibromo en daar's 8 koolstowwe oktaan. Ek sou 'n koppelteken daarin sit ter wille van Afrikaans, maar dit is 3,5 dibromo oktaan.